Vriende, die week het vinnig verbygegaan en ons is dankbaar teenoor die Here dat ons vanmôre net weer so kort oordenking saam met u kan hanteer. Nou, ek wil sommer hier aan die begin van hierdie oordenking sê dat die doel van ons oordenkings is om u deur die waarheid van die woord te begelei na die Here self. U moet onthou, daar is net twee groepe mense op hierdie aarde. Die een groep is die groep waarin ons almal gebore word. Dit is die ongereddes, die mense wat verwyderd van God gebore word. Die Bybel sê, kyk, in ongeregtigheid is ek gebore en in sonde het my moeder my ontvang. Ons almal is kinders van die duiwel gebore. Ons almal is buite God se koninkryk gebore. En jy moet tog nie iets anders te glo wat mense vir jou wil leer nie, want die Here sê vir ons, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Aan die ander kant kry ons die wat uit genade gered is. Hulle wat die genade van God gesmaak het, die geboorte van bo, waar die Here hulle lewend gemaak het in hulle dooie toestand. En hulle het om genade geroep, om vergifnis, en daar het 'n verandering in hulle lewe gekom. So die doel van hierdie oordenkings is om in die eerste plek vir hulle wat die Here nie ken nie op te roep tot bekering, en vir hulle wat die Here ken dan op te roep tot 'n lewe van heiligheid. Luister, ons kan nie sê ons behoort aan die Here en daar's nie 'n verandering in ons lewe nie. Daar is nie 'n begeerte om meer te leef soos 'n koninkrykskind nie, en daarom is die gebed van my hart dat hierdie oordenkings van die pas afgelope week ook u sal oproep en sal aanspoor om meer van u self te gee vir die Here Jesus Christus. Nou, ons was besig hierdie week met die gedagte wat koning Dawid daar in Psalm 139 geuiter het, gebid het: deurgrond my, o God, en ken my hart, toets my en ken my gedagtes, en kyk of daar by my 'n weg is van smart, en lei my op die ewige weg. Nou, die Engels was baie interessant geweest. Die woordjie deurgrond is search me, O God, and know my heart today. Dis om 'n deeglike ondersoek te doen, en dan ook die gedagte dat die Here hierdie sondes in my hart vir my na vore sal bring, sodat ek dan ook kan sien of daar, soos die Engels sê, 'n wicked way, 'n lewe van traagheid of luiheid of 'n laksheid of sonde in my lewe te bespeer is, en dat ek aanpassings kan maak, vergifnis kan kry om die Here dan beter te dien. Ek het vir u gesê dat die grootste probleem is dat kinders van die Here se prioriteit is nie in lyn met die woord nie, en daarom het ons ook gekyk na 'n klompie gedagtes oor hoe ons prioriteite dan moet bekyk vanuit die woord van die Here en hoe ons aanpassings moet maak om die Here te verheerlik. Nou, ons is by die voorlaaste boodskapie, en ek wil begin deur vir u so gediggie te lees van C.T. Studd. Nou, C.T. Studd was 'n baie goeie cricketspeler gewees. Hy het vir die Engelse elftal gespeel, en hierdie man het dan ook 'n baie blink en belovende toekoms voor hom gehad. Nou, sy vader was baie wel afgewees, hy het broers gehad, en op 'n stadium het sy broer baie ernstig siek geword, en sy pa se geld kon niks help om hierdie broer gesond te kry nie, en terwyl hy so by sy broer se bed staan, het hy gedink oor sy eie lewe, sy eie prioriteite, en hoe hy sy hele lewe wy aan cricket, en hoe dit vir hom 'n belangrike sport in sy lewe is, en daar eintlik maar min van die Here in sy lewe te bespeer is, en dit het C.T. Studd se hele lewe kom verander. Hierdie man het besluit om alles prys te gee terwille van die koninkryk van die Here, en hy het hierdie baie besondere gedig geskryf, Only One Life, en ek lees vir u so 'n paar gedagtes uit hierdie gedig. Hy sê, two little lines I heard one day, traveling along life's busy way, bringing conviction to my heart, and from my mind would not depart. Only one life, it will soon be past, only what's done for Christ will last. Hy sê, only one life, yes, only one. Soon will its fleeting hours be done. Then, in that day, my Lord to meet, and stand before the judgment seat. Only one life, it will soon be past. Only what's done for Christ will last. Hy sluit hierdie gedig af met die woorde, only one life, yes, only one. Now let me say, thy will be done. And when at last I'll hear the call, I know I'll say, it was worth it all. Only one life, it will soon be past. Only what's done for Christ will last. Hierdie gedig het my so getref, en ek het so gedink aan hierdie man se lewe, en ek het gedink aan my eie prioriteite, en ek het aan my eie lewe gedink, en vir myself die vraag afgevra, is my prioriteite in lyn met God se woord? Kan die hemele juig oor my lewe, omdat Christus gestalte in my kry, en my lewe dan ook die Here verheerlik? So ons gaan hierdie reeksie nou afsluit, vriende, deur so 'n paar vrae vir onsself af te vra. Ons het nou na so 'n klomp dingetjies gekyk. Hoe toets ons of ons
lys in lyn is met God se woord. En nou gaan ons 'n paar vrae vir onsself vra om hierdie reeksie dan mee af te sluit. Die eerste vraag wat ek vir jou wil vra vanmôre is, wat het jy van jouself geleer uit hierdie studie wat ons gedoen het? Is ek so geestelik as wat ek gedink het? Vra vir jouself die vraag af. Toe ons hierdie studie begin het aan die begin van die week, het jy jouself geestelik op 'n manier gesien en sien jy jouself nou anders? Die vraag wat ek jou vanmôre wil vra is, weerspieël jou prioriteitslys en my prioriteitslys dit wat eie is aan 'n burger van die hemel? Die vraag wat ons moet vra is, my prioriteitslys nie dalk die rede dat ek geestelik arm en beklaanswaardig en blind en naak voor die Here is nie? Het ek nie miskien nodig om soos 'n Dawid vanmôre te sê, Here, deurgrond my o God en ken my hart. Toets my en ken my gedagtes en kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg nie. As ons die Bybel bestudeer, dan dink ons aan die gemeente in Laodicea. Dit was 'n gemeente wat gereken het, hulle is op standaard met die Here. Dit was 'n gemeente wat gereken het, hulle lyk goed, hulle het finansies, hulle het 'n gebou, hulle het mense wat so intoe kom, en die Bybel sê vir ons wat God se werklike, ek wil amper sê gedagte oor hierdie gemeente was. Want ek lees vir u wat staan in Openbaring 3 vers 17 en verder. Die Bybel sê, want jy sê, dis die gemeente wat sê, ek is ryk en het verryk geword en ek het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat dit jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Ek raai jou aan om van my te koop goud, wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere, dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Ek wil vir jou vra dat ek en jy vanmôre sal dink oor die gedagtes, is ons nie miskien die rede waarom ander nie by die Here Jesus Christus kan uitkom nie. Daardeur wil ek nie sê dat ons mense red nie, maar ek wil vir u sê ons lewe het 'n direkte invloed op wat ander van ons Here Jesus Christus dink. In die Ou Testament sê die Here vir sy volk, ag, hoe is my naam nie ontheilig onder die heidene nie. Nou, dis nie altyd vir ons lekker om te hoor dat ons self ondersoek moet doen en verandering aan ons prioriteitslyste moet bring nie, maar ek wil vir u sê, dis nodig om dit te hoor, want dit gaan ook in die ewigheid vir of teen u tel. Ag, ek wil u vra dat u ook vir die Here sal vra dat hy u naaktheid sal bedek, my naaktheid sal bedek, en nou vra jy miskien die vraag, wat se naaktheid? Ons geestelike naaktheid, want baie keer dink ons vriende dat ons sterk in die woord van die Here staan, terwyl ons eintlik maar babietjies in die woord is. Baie keer dink ons vriende dat ons eintlik redelik goed op dreef is in ons geestelike wandel, en dan moet ons later agterkom, ons is eintlik maar soos 'n man wat dors en honger na die geregtigheid, en daar is nie veel van die Here Jesus by ons te vind nie. Ag, ek wil u vra dat u vir uself die vraag sal afvra, is my prioriteite in lyn met God se waarheid en God se woord, of het ek nodig om verandering aan te bring? Ons gaan bietjie môre verder kyk na so 'n paar vrae wat ons moet vra, en ons gaan die reeksie afsluit dan met hierdie vrae. Maar ek wil vir u vanmôre net ten slotte lees daaruit Gesang 57. Dis 'n gesang wat my so getref het terwyl ek besig was met hierdie reeks, en ek lees vir u net so 2 versies uit hierdie gesang. Daar staan in Gesang 57, diep o God, diep neergebo, staan ons voor u hoë reg, in volslaa onvermoë. Hoe word ooit ons saak besleg? Waar ons voor u skuldig pleit, o volmaakte heiligheid, werk u met u gees versoening deur die heiland se voldoening. Die 4de vers sê, om ons vry te maak van sonde, het u seun gesterf, o God. Deur geloof aan hom verbonde, sal ons leef na sy gebod. Liefde het u na ons gebring, Jesus, laat u liefde ons dring. Laat die liefde so verhewe, ons besiel deur heel ons lewe. Dis my gebed vir jou en vir my, dat ons regtig sal kyk na hoe ons lewens voor die Here lyk, en dat ons sal uitroep, Here, deurgrond my, verander my, vernuwe my, help my dat my prioriteite meer in lyn sal kom met die waarheid van u woord, en dat ons die Here so welbehaaglik kan wees. Kom ons gaan 'n gebed saam doen en vir die Here vra om nou vir ons wysheid te gee, en dan gaan ons môre stil staan by die laaste gedagte rondom hierdie uiters belangrike saak van Psalm 139. Hemelvader, ons het nou 5 boodskappe al hanteer oor die gedagte van deurgrond my o God. Ons het sekere dinge gesien wat in ons prioriteitslyste moet verander om aanpassings te maak om u beter te dien. Nou pleit ek by u Here dat ons verantwoordelik genoeg sal wees om te sien
dat U die heilige God dit van ons vra, ja, dit van ons verwag en vereis as kinders van die heerlikheid. En mag ons gewilliglik sê, Here, hier is ek, neem my lewe, laat dit, Heer, U gewy wees meer en meer. Verheerlik U self in ons midde en ons bid dit met danksegginge. Amen. Vriende, groete vir U, seën vir U, mooi dag verder. En ons vra dat die Here ook vir U sal opbou in die allerheiligste geloof, soos ons dit ook vir onsself bid. Tada!